Goeie dag familie, dit is so lekker om vandag aanlyn saam met jou te kuier. Nou ons is besig met ons reeks SEIL en hierdie week se tema is onder die waterlyn. Ons is vandag besig met dag 2 en ons gaan praat oor die karaktereienskap van liefde. Ek wil graag vir ons 'n skrif lees uit 1 Korintiërs 13 vers 1 en 2. Nou dis 'n baie bekende skrifgedeelte, maar luister gou mooi wat skryf Paulus hier vir die gemeente in Korinthe. Al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal en 'n lydende simbool geword. En al sou ek die gawe van profesie hê, en al die geheimenisse weet, en al die kennis, en al sou ek al die geloof hê, sodat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. Nou, in hierdie gedeelte speel Paulus die sigbare deel van ons lewens af teen die onsigbare. Al kan ek praat, profeteer, kennis openbaar, al besit ek al die geloof om berge te versit, om skouspelagtige dinge te vermag, maar die onder die waterlyn deel van my lewe, my karakter, is nie reg nie, dan beteken dit niks. Liefde is deel van God se karakter en daarom behoort dit deel van ons karakter te wees. Ons lees in 1 Johannes 4 vers 8, hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Hierdie waarheid is voor die hand liggend, maar hoe groei hierdie deel van my karakter? Die gewig wat dit in my karakter bring, kan my deur enige storm vat. Paulus het dit verstaan en daarom onderstreep hy dit in 2 Timoteus 1 vers 7 en hy sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, van liefde en selfbeheersing. In 'n storm gaan liefde my regop hou. Nou, hoe kan ek hierdie karaktereienskap in my lewe laat groei? Die eerste ding is, veg teen vrees. In 2 Timoteus 1 vers 7 staan liefde en vrees lynreg teenoor mekaar. Ons kan so angstig raak oor ons omstandighede en dit wat rondom ons aangaan, dat ons vergeet om die mense rondom ons lief te hê. Ons kan nie in ongeloof en in liefde lewe nie. Dis of ongeloof of liefde. Die tweede ding is, daag op of jy nou so voel of nie. Kom ons wees daar vir mekaar. Al voel jy self nie lekker nie, al voel jy self moeg en uitgeput, daag op vir iemand wat jou nodig het. Die derde ding wat jy kan doen, is reik uit. Liefde is 'n keuse. Ek moet kies om met mense te connect. Dalk moet jy bel, dalk moet jy bid, dalk moet jy WhatsApp, dalk moet jy SMS. Maar stel jyself bloot aan ander se nood. En die laaste ding is, kies om in mense se pyn te deel. Nou, Jesus het nie nodig gehad om pyn te beleef nie. Tog sê die Bybel, hy was 'n man van smart en bekend met krankheid. Hy het gekies om ons pyn te voel en dit het hom met meegevoel gevul. Ons moet ook leer om ander se pyn te voel. 'N Liggaam wat nie kan voel hy het pyn nie, is siek. So is dit ook met ons. As ons nie ander mense om ons se pyn kan voel nie, is daar fout met ons geestelike lewe. Ek wil jou graag met die volgende 3 vrae los. Die eerste vraag: wat kan jy doen om ander te bemoedig? Die tweede vraag: wie wat jy ken het jou op hierdie oomblik nodig? En die laaste vraag: is daar iemand wat jy moet bel of WhatsApp of SMS of besoek? Kom ons bid saam. Here, leer ons meer van die liefde. Help ons om dit aan ander te bewys. Mag ons karakter hierin groei. In Jesus naam alleen. Amen. Mag jy 'n fantastiese dag beleef. Totsiens.